Braam, jy het op Stellenbosch studeer. Jy het op 2001 het jy Tekkie Town begin. Ek wil gesels oor die rol wat jou ma gespeel het in jou sukses en vooral die begin van jou besigheid. Wat het sy gespeel? Theo, hierdie hele story het basis sy begin gehad in 'n klein dorpie in Parys in die Vrystaat. En dis hoekom ek altyd baie oranje klere in my kas dra. My ma het 'n dames boutiek gehad en sy het vir ons besigheid geleer. En sy het vir ons as 'n familie so onderhou. Maar ons was op 'n stadium met vakansie in wildernis. Toe ek omtrent 12 jaar oud was en my ma het besluit dis waar sy wil bly. Sy het my pa laat weet, sy vat die kinders en sy trek. En so het sy ook in George toe vir haar dames boutiek oopgemaak. Sy het die boutiek 80 genoem. En so het ons daar skool gegaan in Hoërskool Uitenikwa. En daarvan af is ek later na die Universiteit van Stellenbosch toe. Jou eerste groot transaksie, vertel my van dit. In 1989, toe ek net klaar, amper klaar gemaak het met my diensplig, toe vind ek 'n klein perseeltjie in Mossel Bay van alle plekke, om 'n klein winkeltjie te begin. In die begin was dit basis ek en twee dames wat vir my gehelp het. Maar ek was regtig baie gelukkig dat op daardie stadium het die regering besluit dat dit was tyd om die mosgasprojek van stapel te stuur en daar het ewe skielik 10.000 kontrakwerkers in Mossel Bay aangekom. En my ma was gelukkig op en wakker genoeg om vinnig te reageer en sy het seker gemaak dat ons die regte broeke, skoene, hemde wat vir daai mark bedoel was aanhou in ons winkeltjie. Ek sal nooit vergeet nie die eerste of die laaste Vrydag in Januarie van 1990, waar ons gemiddelde daaglikse omset in die omgewing van R500-R600 was, het ek die middag 2 uur, het ek alreeds R600 op die kasregister gehad. En 2,5 ure later het ons R19,600 op die kasregister gehad. Dit was net ongelooflik toe al die mense vir eerste keer salaris kry en hulle absoluut ons oorweldig het. Maar die komiese sy was natuurlik 'n week later, toe ek nou gedink het, dis elke Vrydagse ding die, toe ek nie besef het, dat hulle word nou net 2 weekliks betaal. Maar toe, 2 weekliks was ons reg vir hulle. Nou goed, Tekkie Town het in 2001 begin, maar jou groot deurbraak of jou eerste groot transaksie was in 1999. Vertel my daarvan. Ek het op 'n dag, toe is daar 'n cricketwedstryd in Port Elizabeth en ek woon op George en ons ry af Port Elizabeth toe en ek gaan bly by 'n goeie vriend Martin Neft wat daai tyd Adidas se agent was. Maar die agent vir Caterpillar skoene het vir my gevra om 'n draai te maak by hulle prinsipaal wat gebaseer is in Port Elizabeth, een en David Palmer. En ek het gedink ek gaan miskien 50, miskien 100 paar skoene koop vir die 2 winkels wat ek op daardie stadium gehad het. Ek het in sy vertoonkamer ingegaan en hy het vir my die voorbeelde gewys en hy het die inventaris voor my neergesit op die tafel. En ek het so vinnig deur daai inventaris geloer en ek het besef my hierdie totaal is om en by 12.000 pare skoene. Dis heel wat meer as wat jy uit jou 2 winkels kan verkoop. Baie meer. Maar ek het vinnig gedink en toe dog ek, wat kan ek met al hierdie skoene doen? En ek dink toe aan die vriend van my wat nou al op daai stadium al vir 18 jaar lank by die koöperasies besigheid doen. En ewe skielik sonder om te dink sê ek vir die meneer Palmer dat ek bied vir hom R1,2 miljoen aan vir al die skoene. Daar was ietwat van 'n stilte en toe sê hy vir my op hoog Engels, "You must be crazy." En daar was 'n verdere stilte en toe sê hy vir my, "But how are you going to pay me?" En ewe kort daad antwoord ek hom, "Ek gaan jou môre betaal." En ek dink so by myself, wat het jy so pas gesê? Want waar gaan jy die geld kry om môre te betaal? Daardie aand het ek en die vriend van my geëet in 'n restaurant en ek vertel vir hom van die moontlike transaksie wat ek het vir die 12.000 paar Caterpillar skoene. So ek moet hom of môre betaal of ek moet die hasepad vat. Maar my vriend verduidelik toe vir my hoe 'n mens by 'n kitsbank 'n tjek kan trek van jou huisverbandlening af. En ek onthou daai aand, ek kom omtrent 12 uur
is ons in Russell weg, daar in Port Elizabeth. En ek het uitgevind hoe om geld oor te plaas van 'n verbandrekening na my rekening toe. Ek het so 'n woonstelletjie gehad in Mossel Bay en ek het ook vir my pa op 'n stadium 'n woonstelletjie gekoop en al twee die verbande was op my naam. En ons is daar weg met twee autobank checks van om en by R450.000 elk. En ek het omtrent 'n week tevore, het ek my enigste sakegebou verkoop. Ek onthou vir R1.3 miljoen en die koper moes my 'n deposito toe gee van R300.000. Ek vra hom toe om die R300.000 in hierdie medicus skoene se rekening in te betaal en asseblief vir my net die deposito strookie te fax. So het ek die volgende dag opgedaag by die medicus skoene met 'n deposito strookie en twee autobank checks. En daar het ek my 12,000 paar skoene. Het jy toe die 12,000 paar skoene suksesvol verkoop? Ek was baie bang gewees eers en ek het gewonder hoe die hel gaan ons dit doen. Maar ek moet sê, die mense wat vir Maarten Neffien, behalwe die fantastiese springbok fietsryer op sy dag was, hy was 'n verkoopsman van formaat. Dit het ons omtrent 3 maande geneem en ons het al die skoene verkoop. Ek sou sê, hy het omtrent 90% daarvan verkoop teen R200 'n paar, want die skoene het ons basis R100 'n paar gekos. En die ander skoene het ons in ons twee winkels verkoop vir 'n gemiddeld van R350 'n paar, waar die regte verkoopprys op daardie stadium tussen R500 en R600 'n paar moes wees. En dit het vir ons 'n lekker basis gegee om vanaf te werk. Het jy toe geweet waar hy in jou pad was? Ons het geen idee gehad nie. Ek het regtig gedink toe ons daardie groothandel besigheid doen, dat ek nou 'n groot sakeman is. Ons het nie 'n idee gehad waar ons uiteindelik gaan uitkom nie. Ons het toe, ek het eendag in Somerset West aangekom en ek sien toe 'n groot bord wat sê van 'n winkelsentrum wat oopmaak. Ek het die mense gaan sien en ons het 'n perseel gehuur by hulle. Dit was omtrent die laaste beskikbare perseel. En daar het ons die eerste Tekkie Town winkel oopgemaak. En ons het toe besef dat ons wil bietjie fokus op die skoene kant. Ons wil nie meer rakette snaar en miskien met al die ander duitjies en daitjies opgeskeep sit nie. Kom ons konsentreer op die skoene en ons kyk waar kom ons uit. So, en ons het nie regtig na nuwe persele gesoek op daardie stadium nie. Ons het 'n perseel gesien in Goodwood en gedink, kom ons doen maar nog 'n winkeltjie en toe skakel iemand my oor 'n perseel in Belville en toe doen ons nog 'n winkeltjie. Nou goed, julle maak toe tussen so 2 en 6 winkels 'n jaar oop en toe in 2008, in daai jaar, maak julle 45 winkels oop. Hierdie versnelling, wat was agter die versnelling? Sjoe, ek weet nie regtig nie. Al wat ek dink is dat op daardie stadium was daar redelik paniek, miskien onder die landheere, daar was baie beskikbare spasie, want dit was op die stadium waar die markte sleg geval het, en ek dink daar was baie leespasie in baie van die sentrums gewees. En ons het maar die geleentheid geïdentifiseer, ons het meer afgebyt as wat ons kon kou, maar soos hulle sê, you bite of more than you can chew, and you chew like hell. En ons het deurgedruk, ek onthou die laaste Vrydag in November het ons 9 winkels op 1 dag oopgemaak. Braam, julle sit nou bietjie meer as 10 jaar na die begin. 'N besigheid wat begin het met 2 mense en R25,000 se kapitaal, is vandag 'n besigheid met 'n omset van rondom 'n miljard rand, 190 winkels, 1800 mense wat vir hulle werk. Waar skryf jy hierdie fenominale sukses toe oor die afgelope dekade? Ek sou eerstens wou sê, miskien baie genade. Mens is altyd dankbaar as jy met soveel verantwoordelikheid toevertrou word, want iemand het gedink, jy is goed genoeg om daai verantwoordelikheid te hanteer. Baie dae is ons ook eintlik geskok as ons terugkyk, want ons het nooit verwag dat ons besigheid so groot gaan raak nie. Maar vandag as ek kyk die moontlikhede wat Afrika vir ons bied, dan sidder ek om te dink waar dit alles gaan eindig. As ons kyk na lande soos Nigerië, Kenia en vele meer, is daar geweldige geleenthede wat Suid-Afrika absoluut net sal dien as 'n springbord en dit sal Suid-Afrika eindelik klein laat lyk. So ons sien nou eindelik baie uit na die geleenthede
wat ook vir ons voorlê. Die uitdaging om 'n besigheid wat so klein is, so vinnig na so groot te groei. Wat se uitdagings het 'n ou met wat daai groei betref wat jy moet in ag neem? Ja, ek dink daar's twee baie belangrike dinge. Die eerste een is aan die finansiële kant. Ons het altyd 'n beleid gevolg dat as daar nie geld is om nuwe winkels oop te maak nie, dan maak ons hulle nie oop nie. Die tweede rede is dat 'n mens met jou sisteme in plek hê. Jou personeelkant moet reg wees. Jou persele moet reg wees. Jou risikobestuur moet reg wees. Die fundamentele aspekte van besigheid moet in plek wees, maar wat baie belangrik is dat jy nie vinniger groei as wat jou sisteme toelaat nie. Jy praat van dat deel van jou besigheidsfilosofie gaan oor besigheid, nie oor besigheidsure nie. Wat bedoel jy daarmee? As 'n mens in besigheid wil wees, moet 'n mens van die begin af verstaan dat 'n mens doen besigheid wanneer daar besigheid is om te doen. So as dit na ure is, dan moet dit na ure gebeur. Ons het 'n goeie insident gehad in Mosselbaai lank gelede toe ons buurman op die 24ste Desember terwyl al die vakansiegangers besig is om laaste kersinkopies te doen, hulle deure 12:00 die middag gesluit het. Uit die aard van die saak het ons die meeste van daai kliënte opgetel en hulle het met ons kom sake doen. Ons moet weet wanneer is dit maandeinde. Ons moet weet wanneer is dit vakansietye. Ons moet dan voor reg wees dat ons genoeg personeel het, genoeg voorraad het, dat ons voorraad reg uitgestal is, dat ons bemarking op die regte tye gedoen word. Maar ja, besigheidsure is iets wat nie in ons boeke is nie. Van 'n adviserende hoek, as jy kyk na jong aspirant entrepreneurs, en ons begin by raad vir al wat die foute is wat hulle maak. Waar maak mense foute? Ek dink, eerstens moet jy jouself kan verstaan en weet of jy 'n entrepreneur is of nie. Ons almal wil graag suksesvolle besighede hê, maar ek dink, dit is belangriker dat elkeen van ons roeping vind. Dit is nie noodwendig nodig dat elkeen 'n suksesvolle besigheid moet hê wat hy self begin het nie. Baie keer kan jy vir iemand werk en jy kan die besigheid daardeur leer. En so kan jy ondervinding opdoen wat vir jou later in staat stel om jou eie besigheid te begin. Ek sou sê, as jy besef dat jy het 'n vermoë om 'n entrepreneur te wees, die beste raad wat ek vir jou sou wil gee is, dat om in die beginstadium elke liewe sent wat jy maak, terug te ploeg in jou besigheid in. Moenie karre en huise en uiteet en vakansies nie. Dit is jou kunsmisgeld wat terug hoort in jou besigheid. Jy sal later die geleentheid kry om al daai dinge en veel meer te koop.